Welkom bij Tieu Koppeltechnologie. Ek wonder hoe sal het wees as die pijn van hierdie wereld in ons gevoel kan worden. Antieke gelowiges het geloofsgewoontes gehad waar hulle sekere goed oor en oor gedoen het sodat hulle kan voel hoe die pijn van hierdie wereld in hulle resoneer. Want hulle het net dood eenvoudig geglo, dis hoe jy God ook kan leer ken. En vandaag, ons het hierdie idee dat om God te ken is om hom met ons verstand uit te pleis en te verstaan. Maar ons is beperkt met dit. Want Paulus, as hy daar aan dink, dan skryf hy, God is ondeurgrondelik. En dit is amper dat ons idees God eindelijk beperkt, dat ons iets nodigs het om eindelijk uit ons idees uit te komen. En ek dink, daarvoor het ons hart. En ons kan voel met ons harte. En wat eindelijk sad is vandag is dat hierdie kultuur waarin ons leven help ons eindelijk om nie te voel nie. Want technologie, ons is al so technologisch gewired dat daar word al gepraat van een technocratische mens. En met die spoed van die leven ook. Dit is soos melaatsheid. Melaatsheid is een ziekte wat jou vermoe om te kan voel. Je verloor dit. Wat kan ons doen om regte God te kan voel? En hoe sal het wees as ons hierdie God kan voel? Wie is hierdie God wat ons kan voel? Moses' journey help ons om iets te verstaan wat het beteken en wie hierdie God is wat in ons kan resoneer. Hy het hierdie groot behoefte gehad om te weet wie God is. As hy hom net kan verstaan, as hy hom kan sien, dan kan hy weet. En hy vra die Here ook dit. En die Here sê vir hom, maar niemand kan my sien en bly lewe nie. En die Here sê toe vir hom, goed, ek sal vir jou wys wie ek is. En in Exodus 34 vanaf vers 5 tot 7 verskyn die Here aan hom. En hy sit in 'n grot en God verskyn in 'n wolk aan hom. En uit hierdie wolk klank die Here iets van wie hy is. En Moses hoor dit. Maar die woord resoneer beteken letterlijk dit, to resound, hy hoor iets. Dit beteken ook to evoke a feeling, dit beteken om harmonieus te kan relate met iemand. En in daai oomblik toe dit gebeur, toe roep Moses uit, wie is hierdie God wat resoneer? En hy sê die volgende, hy is lankmoedig. U is goede tierenheid, U is trouw, U is liefde. En hy gebruik eindelijk een klomp woorde, want ons het nie regtig woorde om hierdie woord te beskryf, maar die Hebreeus het een woord daarvoor, hy noem het gesed, wie jy is. En elke keer wanneer jy voel, dan voel jy iets van wat gesed is. En het lyk vir my dat die hele Bybel is hierdie journey van ouens wat en vrouwens wat elke keer resound en net verklank wat hierdie woord gesed of liefde, loyale liefde in hulle lewe is. As die psalmdigter skryf in Psalm 40, dan sê ek het die Here lang verwag en hy het in sy goeie tierenheid na my toe gekom. As gevolg van hierdie ding, wie God is, dat hy kom. In die Nieuwe Testament, Hebreërs 13, is die, as die Here sê, ek sê jou nooit begeef en jou nooit verlaat nie, dan is dit hierdie woord wat hy gebruik, dat dit is hoe God hom verbind. As Jonas sê in Jonas 4 vers 1, hoekom hy nie na Ninive toe gaan het nie, dan sê hy, daarom het ek gevlug, want ek het geweet, hy is goede tierenheid. Is nie dat, hy het nie gegaan omdat hy so ongehoorsam was, hy het eindelijk precies verstaan wie God is, want hy het geweet, as hy gaan, gaan die Here hulle red, en as hy nie gaan nie, dan gaan die Here dit ook nie doen. Kan jy sien dat daar is 'n diep, diep verbintenis in 'n verstaan en 'n belewenis wat jou begin te shape in hierdie wêreld, hoe jy optree en hoe jy lewe as gevolg van wie God is. As ons vra, maar wat is dit wat God voel? Wat is dit wat uit God uitgaan? Wat is dit wat jou God laat leer ken? Dan is het Moses se lewe en dit is gesed.
dat op een manier ontdek jy iets van hierdie woord wat betekent loyal love, covenant love. Dit is soos, baie keer word het vertaal met tenacious love, dit is soos hy bulldogse kakebene wat net lak. Jy kan nie loskom, jy kan nie wegkom. En dit is hoe God instap in die pijn van die wereld. Het is nie omdat hy jammer voel nie, het is nie omdat hy skuldig voel nie. Het is net omdat hy nie anders kan nie. Galasiërs 5 vers 22 is Paulus praat oor hierdie emoties wat die Heilige Gees in ons leven bring. Dan vertaal die message dit soos, and we develop a willingness to stick with things and we find ourselves in loyal commitments. Wil jy weet hoe verklank God? Wil jy weet waar hoor jy? Jy hoor dit in a willingness to stick with things and in loyal commitments. Dis waar hierdie God is wat resoneer.